Vertel my net eers 'n bietjie meer oor jou agtergrond. Waar kom jy vandaan en hoe is jy by die Curiosity projek betrokke? Ja, by die begin ek is in Namibië gebore, daar skool gegaan en toe Stellenbosch toe gekom. Hier my voorgraadse werk in ingenieurswese hier gestudeer. En toe is ek Amerika toe om oorspronkelijk my meestersgraad net te gaan doen. By California Institute of Technology, wat natuurlijk deel is van JPL, Jet Propulsion Lab, is deel van Caltech. En dis hoe ek op die oomend by Caltech beland het. Ek en my vrou het al twee hier op Stellenbosch gestudeer en sy het my al die pad saam ondersteun doen naartoe en nou nog steeds nog staan in Amerika. Hoe lang is jy al daar? Hierdie maand is het nou 30 jaar wat ons daar is. So, as jy dink ons gegaan van 9 maande, dan kan ek seker nie so goed tel nie, dis normaal. En vertel ons 'n bietjie meer oor die agtergrond en die doel van die projek na Mars toe nou. Hierdie Curiosity is spesifiek soontoe gestuur om te gaan kyk of ons enige tekens van lewe, nie vandag, wat lewe vandag bestaan nie, maar enige tekens van lewe een of ander tyd in die geskiedenis van Mars kan opspoor. Ons het nou reeds vastgestel dat daar water op Mars is, vandag nog, nadat daar een of ander tyd baie water op Mars was, so die kans dat lewe daar kon ontstaan is baie goed, en dis wat ons nou hoop om te vast te stel met Curiosity. En hoe het gevoel toe julle besef die landing op Mars was suksesvol? Ons het allemaal aan die plafond vastgesit, so hy was ons. Nee, het was 'n ongelooflike gevoel. Jy weet, ek het in 'n auditorium met 450 mense wat ek voor gasheer was die aand. Ek het nog nooit so geskreeuw gesien, die mense het gehuil en dit was nie eers mense wat in die projek gewerk het nie natuurlik. So. En wat is interessant aan die tuig, wat mense dalk nie sal weet van homie, maar wat hulle verstand heeltemal te bowe sal gaan as hulle dit sou uitvind, is hy regtig ongelooflik gesofistikeerd, is daar sekere elemente wat eintlik meer eenvoudig is as wat mense sou dink. Wat is interessant aan daardie tuig? Dit is baie interessant. Curiosity is 'n chemiese laboratorium. Binne in die liggaam, sal ek maar sê, van die rover is daar oonde, ongelooflike gesofistikeerde instrumente daar binne. Ons gaan monsters optel met die arm en dit dan in klein houers insit en dan word het gebak en ons word deur ongelooflike gesofistikeerde instrumente ontleed. Maar as jy nou dink, dit is so gesofistikeerde rover wat daar rond ry en al so aan, die totale krag wat ons opwek is 110 watt. Dis soos 'n gloeilamp hier op aarde. Dis wat die hele motor aandryf. So. Dis ongelooflik hoe werk dit. Ons het 'n kernkrag kragbron daar. Maar soos ek sê, 110 watt. So dit is hoekom goed so ongelooflik moeilik is om vir die ruimte te ontwikkel. Ons moet hulle met ongelooflik min krag al hierdie gesofistikeerde take laat doen. So dit is Dit is ongelooflik as jy so daaroor dink, 110 watts. En natuurlik, omdat dit 'n kernkragbron is, wek hy hitte op. So ons gebruik daai hitte, ons laat dit nie maar net sommer weggaan nie, ons sogenaamde heat pipes waarmee ons dit vang, en dan word dit nou in die rover se binnenkant ingevat, en dit hou die instrumente warm. So ons hoef nie krag gebruik om dit warm te maak. So is all in one. Ja. Yeah. En hoe kom Curiosity van een punt na die volgende? Ry hy homself, bestuur hy homself, vind hy self sy weg? Ja, dit is nogal interessant. Ons sê net vir hom, begin by punt A, gaan na punt B toe. En dan het hy kameras waarmee ons kan driedimensionele foto's neem. En hy het sagte ware aan boord wat self uitwerk hoe groot is die klippe en hoe diep is die gate en so aan. En dan ry hy nou maar daar om. As hy by 'n plek kom wat hy nie meer weet wat om te doen nie, dan stop hy. En dan wag hy vir ons om te sê wat moet hy nou verder doen. Nou, wat beteken hierdie projek vir die wetenskap, vir ruimte-eksplorasie, vir daardie wetenskappe waarmee ons nou besig is? Kyk, dit gaan alles om te probeer meer leer natuurlik. Soos ek sê, die spesifieke doel hier is om te kyk of daar ooit lewe op Mars ontstaan het. Maar dit was nie al wat ons daarmee gedoen het nie. Toe ons geland het, om die waarheid te sê, het is omtrent al die helfte van wat ons probeer doen het met Curiosity afgehandel. Ons het nuwe maniere om te land gebruik. Ons het vir die eerste keer sogenaamde guided entry in Mars gedoen. Ons het actually die ding gevlieg. Ons het hom nie net laat val soos ons die vorige eens gedoen het nie. Hy het nie net soos 'n koelma in Mars ingevlieg nie. Ons het hom
bestuur soos wat hy deur Mars gevlieg het. En dan het ons natuurlik hierdie hele crazy idee gehad om die ding met die kabels te laat sak en so aan. So al die goede was ook om 'n geneesgewys te leer. En dan het natuurlik nou die wetenskap wat ons op die oomblik uit gaan kry. Dit gaan alles om meer te leer. En enige boodskappe aan daardie leerders wat dalk dink dis bietjie moeilik, wetenskap en wiskunde is 'n bietjie moeilik of nee, dis amper om Amerika toe te gaan. Ek sal nooit by so iets betrokke raak nie. Jy weet dis 'n baie belangrike punt. Dit vir my die boodskap wat ek vir leerders kan sê is dit maak nie saak waar jy vanaf kom nie. Ek het van 'n klein skooltjie af gekom, 20 kinders in die klas. Ons het nie die toegang tot die internet en daai soort van goed gehad nie. Ek het 'n droom gehad om eendag by Amerika te kom. Moenie laat iemand vir jou vertel jou droom is onmoontlik nie. Dit mag vir jou lyk asof dit ver is en so aan, maar as jy bereid is om hard te werk kan enigiets moontlik wees. En jy is 'n oud maatie. Die basis wat jy hier by Universiteit Stellenbosch opgedoen het met jou studies hierso, wat het dit vir jou beteken in jou loopbaan verder? Het dit 'n baie groot rol gespeel? 'n Ongelooflike groot rol. Ek dink studente hier in Stellenbosch kry 'n buitengewone goeie ingenieursopleiding. Baie praktiese ingenieursopleiding. Ek sal vir jou voorbeeld gee. Toe ek in Amerika gaan studeer vir my meestersgraad, het ek 'n klas in telekommunikasie gedoen daar. En na so 3 weke het ek besluit, maar kyk, hulle doen nou weer alles wat ek voorgraads hier in Stellenbosch al gedoen het. Toe gaan ek na die ou toe sê ek, jong, ek wil jou nou nie gesig vat nie. Maar ek gaan my jou klas drop en iets anders vat, want ek het al hierdie goed geswat. Toe vraag my, waar kom jy vandaan? Toe sê ek, van Stellenbosch Universiteit af. Toe sê hy, maar as jy vir my kom vraat, sou vir jou gesê het, jy het nie jou mors jou tyd in my klas te vat, want julle doen al hierdie goed voorgraads in Stellenbosch. So, 'n ongelooflike sterk fondasie wat ek hier in Stellenbosch gekry het.